Goeiedag en wat 'n groot lekkerte is dit nie weer om vandag saam met jou te kuier nie. En vandag in ons spesiale bederf nommer 110 kuier ons weer saam rondom een van die immer gewilde gebede van Katrientjie. En vandag se gebed se naam is Pleisters. Here, vanaand wil ek sommer net stil hier langs U kom sit. U gee nie om nie, nee. Soms raak die gejaag daar buite vir my te veel, Here. Soms voel ek soos daardie batteryhasie op televisie wat net aangaan en aangaan en aangaan. Oggend word middag, word aand en dan weer oggend. En partykeer raak ek moeg, Here. Maar die lewe maak nie tyd vir mense wat moeg word nie. Soms terwyl ek deur die lewe aangaan en aangaan en aangaan, gooi die lewe sommer net sulke spakelstokkies na my kant toe. My kind wat deur 'n dag gegaan het en oorleef het. Die son wat U elke oggend op my pad neersit. Dis die mooiste rooi, Here. Die lettertjie wat sy vuil handjies om my slaan en sag vir my sê: Ek is lief vir jou. 'n Beker koffie met liefde gemaak. Dis vuurwerk mooi oomblikke, Here. Stil word oomblikke. Maar soms ontplof die lewe in 'n mens se gesig, Here. En dan brand jou hart en jou oë huil terwyl jy die vuur probeer blus. Ek laat val partykeer my kinders, Here, en dan kry hulle seer. Ek antwoord nie altyd dadelik 'n boodskap nie. En dan kry 'n vriendin seer. Ek vergeet om pleisters te koop en dan skaaf my kind se skoene blase op sy hak. En wanneer ek sien hoe hy hinkepink, gaan sit ek by die leë boksie pleisters en huil. Oor die skoen wat hom druk, oor die alleen wat soms so stil om my vou. Oor die kommer in my hart, oor die dag van môre, oor die lewe, Here. Dankie dat ek maar so stil by U kan kom sit. Dankie vir die mooi oomblikke wat U so stil, versigtig, opgewonde voor my neersit. Ek kyk dit partykeer mis, Here. Ek is jammer. En wanneer ek versigtig trap oor die koeltjies wat die lewe oor my pad gooi, wanneer my voete brand van die moeg en my hart seer kry, is dit U wat my versigtig optel en dra, sodat ek nie verder seer kry nie. Wanneer ons so eenkant sit en kyk na die lewe se onseker en deurmekaar, druk U my stil teen U vas, terwyl ek skor teen U hart fluister. Dis unfair, Here. En dan knik U en antwoord sag: Ek weet. Wanneer my omgekrapte hart bedaar, kyk U met deernis na my en herinner my daaraan dat U my nooit sal los nie. Dat die vlamme van die vuur my nie sal skroei nie en die water van die lewe nooit oor my kop sal gaan nie. Want U is by my. U dra my wanneer ek sukkel om te loop. U nooi my uit om by U te kom sit en te rus. U vat die swaar bagasie waarin ek soms so moeilik dra en skuif langs my in, terwyl U die swaar oorneem. U glimlag wanneer ek opgewonde raak oor die son wat opkom. En wanneer ek deur die winkel hardloop, glimlag U en fluister sag dat ek moet onthou om pleisters te koop. Dankie. Dankie dat ek nie bang hoef te wees vir die vuur en die vlamme van die lewe nie. U is by my. Altyd se altyd. En dis genoeg. Amen. 'n Groot baie baie dankie weer ook aan Katrientjie vir die deel van haar hart op hierdie baie spesiale manier waarmee almal van ons kan assosieer. Besoek gerus haar Facebookblad vir meer gebede. Doen net 'n soek onder Katrientjie. Ook 'n groot dankie weer aan Marlene Rigien vir die gebruik van die agtergrondmusiek. Besoek gerus ook haar webwerf by marlenerigien.com. Mag die Here jou ryklik seën, geniet jou naweek en maak tyd om sommer net in die teenwoordigheid van God se liefde jou rus te vind. Liefdegroete, Shaal Botha.